Ja, ja, ja. Kiss me once, then kiss me twice, then kiss me once again. Hier hebben ons zeker die dankie vir die voedsel en vir die wonderlike geleentheid om by mekaar te wees as 'n familie. Seën ons in hierdie dag in Jesus naam. Jessie, ons het mekaar wanneer laas gesien? Weet jy, ek het nog gedink, ek dink my ma was al dood. Ja, toe was ons daar by Willowbridge. Ja. Ja, dit is 2018. Ek het nog 'n foto. 2018 is 6 jaar terug. Ja. Nou, Meelstraat daarbo. Ja. Ja. En ons hou voor die huisstil. En toe kom die vrou, mense wat nou daar bly, om die vrou toevallig uit. En toe het ons sommer die, wat sê mense in Afrikaans? Vrymoedigheid. Ja. Guts. Ons sê toe vir jy weet, wat skoon ouers daar gebly het, wat ook al. Ons kan ook kyk binne in die huis, jy weet. Ronel was by. Maar, in die omgeving is klaver, en hoërskool van Reinstorp. Ja, wat was die, ik denk dat is die zo'n mooie en zo'n.